Goeiemôre en baie welkom by vanoggend se erediens. Die eerste kwartaal van 2018 is verby en dit het nou nogal vinnig gegaan. Ons maak ook vandag klaar met ons 7 weke van wonderreeks en ek hoop regtig dat hierdie reeks 'n verskil in jou lewe gemaak het en dat jy sommer van hier af nou die wonderwerke rondom jou begin raak sien elke dag. Ons begin nou na volgende kwartaal se kant toe kyk. So hier is 'n klomp datums en tye waarvan jy nou al kan kennis neem. Paasnaweek is hierdie naweek wat kom, maar ek dink julle weet dit almal. Ons het 3 dienste hierdie naweek. Donderdag aand het ons nagmaal 7:00, Vrydagoggend se diens is 8:00 en dan neem asseblief kennis, volgende Sondagoggend se diens is 8:00 en nie 9:00 nie. Dominee Frelin gaan hierdie naweek behartig. Pinkster is dan die 6de tot die 9de Mei en ons is baie bevoorregd om vir Dominee Jaco Strydom van Echo hierdie jaar by ons te hê. Ons gaan julle 'n bietjie later meer daaroor vertel. Dan is Hemelvaart daardie selfde week van Pinkster die 10de Mei. Ons Winterfees is dan hierdie jaar die 26ste Mei. Die eerste vergadering gaan so in die 2de week van April wees volgende kwartaal. As jy dalk wil betrokke raak by die span wat hierdie dag reël, kan jy net jou naam by die toernooi opgee. Jesus roep almal van ons om hom te volg as sy disippels. Maar wat beteken dit om 'n disippel te wees? Dominee Anton gaan ons nou so 'n bietjie vertel van ons gemeente se disippelskap program. Ons het ongeveer 6 jaar gelede met die disippelskap program in die gemeente begin. Sedertdien het 'n paar honderd lidmate al van die modules voltooi. Feitelik almal wat van die modules gedoen het of al 7 modules deurgegaan het, getuig dat dit lewensveranderend was en dat dit hulle gehelp het om baie in hulle geloof te groei. Lidmate getuig dat hulle verhouding met die Here verdiep het, hulle geestelike dissipline baie verbeter het en hulle stilte tyd baie meer betekenis gekry het. Hierdie program vat ons terug na die basiese waarhede van die evangelie en neem ons op 'n reis saam met Jesus as disipel en leer ons om hom opnuut te volg soos wat hy sy vader gevolg het. Disippelskap klink dalk vir jou of jou mense moet evangeliseer, maar hierdie gaan nie daaroor nie. Maar dis jou eerder toe sodat jy 'n volwasse disippel van Jesus sal wees. Dit bring groei in jou stilte tyd, gebedslewe en verhouding met die Here. Die graad 9 tot 11 jeugselle doen ook die disippelskap modules vir tieners. Die afgelope 3 jaar se belydenisklasse het die tienerprogram ook al gedoen. Ons wil in die tweede kwartaal weer begin met module 1 en almal is welkom om jou naam by die toonbank op te skryf. Dit sal moontlik Dinsdag of Woensdag aande plaasvind en duur net ongeveer 'n uur. Daar gaan ook Sondagmiddag om 15:30 'n nuwe groep met module 1 begin. Dit is vir jonger lidmate so na skool tot ongeveer 30-jarig is baie welkom. Al koste hieraan verbonde is die aankoop van die boek A5 grootte R110 en A4 R120. Hierdie is nie 'n kursus of 'n Bybelstudie nie, maar dit word 'n lewenswyse. Bid asseblief hieroor en oorweeg dit baie sterk om jou name op te sit en te groei. Jy kan nog tot 15 April name opsit. Ons sal die week van 16 April eers begin as ons genoeg belangstelling kry. Die Sondaggroep sal Sondag 15 April begin. Sien jou daar. Hierdie is die laaste video vir hierdie kwartaal. Dit is nie 'n video oor die vakansie nie, maar jy kan op hoogte bly van dit wat by ons gebeur op die afkondigingshub vir die tye van volgende kwartaal. Jy kan ook Instagram en Facebook gaan volg om te sien wie preek en wat is die temas van die preke vir die volgende 2 naweke. Daar is nou geleentheid vir die offergawes.